Daar is 'n stukkie van Jesus binne in elkeen van ons. En daardie stukkie word deur die Heilige Gees versterk wanneer ons gawes het en dit uitleef. En ons almal het al die gawes van die Gees ontvang om daardie stukkie van Jesus uit te leef. In hierdie Christusfees is dit ons uitdaging, ons roeping, ons verantwoordelikheid om daardie stukkie uit te leef met ons gawes. Geliefdes, maar nie net aan ons familie en ons vriende wat naby ons is nie. Ook aan 'n vreemdeling, ook aan iemand wat jou pad kruis wat jy nie beplan het nie. Mag jy hierdie verantwoordelikheid en hierdie roeping ernstig opneem. Kom ons gaan verkondig hierdie evangelie, kom ons gaan verkondig hierdie Christusfees, Jesus Christus met daardie stukkie wat binne in ons is en met daardie gawe.